sing. Through you the dead will rise, through you our hearts will praise, through you the darkness flees, through you my heart springs. Baie welkom hier. My naam is Misha en ek is baie opgewonde om vandag saam met julle te kan kuier. Nou die doel van Ek Kies Gesinne is om julle as gesin te help om 'n veilige spasie te skep waar julle kan praat en luister en ook om saam te leer hoe om Jesus se disippels te wees. So, by Vida Nova en in ons huis het ons die gewoonte om 'n kers aan te steek. En dit is die simbool van God se lig en teenwoordigheid. Ek gaan nou vir ons die kers aansteek en julle is meer as welkom om nou ook by julle huise julle kers aan te steek. Sluit julle oë dan bid ons saam. Here, baie dankie vir die voorreg dat ons nou so as gesin kan saam sit. En net saam wees, Here. Seën ons met die boodskap wat ons vandag gaan hoor en dit wat ons saam gaan gesels en saam gaan doen en gaan saam met ons vir die week en alles wat die week vir ons inhou. Ek bid dit alles in U naam. Amen. Hey, nou julle. Hi Rian. Hey Maurice, wat eet jy daar? Oh, jelly beans. Wil jy nee? Nee, dankie. Mense het gesê dis suur, so ek's okay. Wat? Wat se mense sê dis, hierdie is baie soet, baie lekker. Nee. Nee, mense het gesê dis sleg, so ek gaan eerder nie van dit try nie. Het jy al ooit jelly beans geëet? Nee, mense het gesê dis sleg, so ek's okay dankie. So omdat mense gesê dis sleg, alhoewel jy dit nog nooit in jou lewe geëet het nie, dink jy dis sleg? Ja. Nee man, jy kan nie dit doen nie, jy moet ons self ervaar. Proe een, net een, en dan kyk jy of het lekker is of nie. Okay, ek sal enigie try. Mhm. Huh? It's actually good. It's actually amazing. Ja, dat my dink aan daai skrifvers in Psalm. Taste and see that the Lord is good. Moenie ander mense vertrou nie. Doen dit self. Maar hoe proe mens God? Nee, maar nie soos proe God, dis soos leer hom beter ken, ervaar hom, spandeer tyd met hom, sulke goed. Mm. Okay, soos ek moes kies om die jelly bean te probeer en uit te vind is amazing, moet ek kies om met God tyd te spandeer en te leer wie hy is. Presies, okay. Net so. Ek vang, maar hoe doen een mens dit? Hoe leer een mens God beter ken dan nou? Nou, jy spandeer tyd met hom. Jy doen goed saam met hom. Wel, nie soos mol toe gaan nie. Wel, hy is daar as jy mol toe gaan, maar soos doen lekker goed. Bid en Bybel lees. Vertel hom, gesels met hom, sê vir hom hoe jou dag gegaan het. Bou daai verhouding. Okay, dat is cool. Ek verstaan nou heeltemal. Thanks, Marius. Ja, en dan, onthou, ons gaan nou een versie saam leer. So jy kan net lekker rustig sit daarvoor. Nog goed, Jerebien? Dankie. Ek sal weer draai. Die versie wat ons vandag gaan leer staan in Psalm 34 vers 9. So ek gaan dit eers vir julle lees en dan gaan ons 'n paar moves bysit sodat dit nog makliker is om te onthou. So daar staan: julle moet self kom ervaar hoe goed die Here is. Jy is baie gelukkig as jy weet dat die Here jou oppas.
So kom ons het gauw een paar bewegings bij. So dit begin met, jylle moet self kom ervaar. So sit jou hand dan sommer so op jou hart. Vir self. Mense moet dit self doen. Dan is dit hoe goed die Here is. So wys my shop, sommer met al twee hande, want dit is hoe goed hy is. Dat sê. Dan is dit, jy is baie gelukkig. So maak so met jou wysvingers die vorm van 'n smile, en dan smile jy ook sommer groot saam met dit. Dat sê. En dan, as jy weet, dat die Here jou oppas. So met dit Here heerser, so hy heers, hy is koning, so maak so kroon bo op jou kop. Dat sy julle het dit. So kom ons doen dit dan gou-gou saam. Julle moet self kom ervaar hoe goed die Here is. Jy is baie gelukkig as jy weet dat die Here jou oppas. Dat sy julle het dit. Gaan oefen dit nog baie hierdie week. So ons weet nou, dit is so belangrik om God te leer ken. Maar nou is die groot vraag, hoe doen ek dit? So gesels gou-gou as gesin saam en sê nou net, jylle moet iemand heeltemal net leer ken. Hoe gaan jy dit aanpak om daardie persoon goed te leer ken? So jylle het seker nou lekker baie idees gedeel. En ek het ook twee hoof idees waarover ek bietjie met jylle wil gesels. So die eerste manier om iemand te leer ken is om net eenvoudig tyd saam met hulle te spandeer. As mens tyd saam met iemand spandeer, dan sien mens mos, waarvan hou die persoon, waarvan hou die persoon nie. Hoe dink die persoon oor verskillende dinge? Hoe tree die persoon op in verskillende situasies? En hoe hanteer die persoon jou? Hoe tree die persoon op teenoor ander mense? Nou, God wil ook hê ons met tyd saam met hom spandeer. Maar dit klink ook makliker om tyd saam met jou ma en jou pa te spandeer as saam met God, want mens sien God nie. En jou ma en jou pa is daarom, mens sien hulle, hulle is daar by jou en jy sien dit. Maar daar is soveel maniere wat mens tyd saam met God kan spandeer en dit is so amazing as 'n mens dit doen. So volg saam met my op die skerm, hierso is 'n paar van hulle. Die eerste een is deur Bybel te lees. Dan is dit om bietjie verder te dink oor wat jy gelees het en geleer het. Nommer 3 is om met God te praat oor dit wat jy gelees het en ook om met hom te praat oor jou dag en wat aangaan in jou lewe. Hy wil hê jy moet met hom gesels. Die vierde een is om met ander mense te praat oor dit wat jy geleer het. En die vijfde een is om net stil te word en bewus te word van God daar by jou. Nou, 'n tweede manier om iemand beter te leer ken is om hulle stories te hoor. Nou, ek is mal oor 'n goeie story. En ek seker jy is ook. Nou, die Bybel is vol van stories. So ons het nou net gesê, dit is dalk moeilik om God te leer ken, omdat ons hom nie kan sien nie, maar hoor gou-gou hierdie amazing vers. Dit staan in Matteus 11 vers 27. En daar staan, Jesus sê die woorde, niemand ken die Vader nie, behalwe deur die Seun, en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. Nou, dit is 'n moeilike vers, wat op aarde beteken dit? Maar net eenvoudig beteken dit, Jesus wil hê ons moet hom leer ken, want as ons Jesus leer ken, dan leer ons die Vader ken. Hier is ons 'n story om dit gou so 'n bietjie makliker te maak om te verstaan. En die story gaan oor 'n deurskynende man. Nou hierdie man het probeer om vriende te maak, maar elke keer as hy na mense toe gekom het en met hulle wil gesels, want die mense so groot geskrik het, hulle net eenvoudig weggehardloop het. So hy het glad nie connect met mense nie en hy het so alleen begin word. So toe het hy besluit om 'n plan te maak.
So hy het klere gekry en hy het die klere aangetrek en hy het sy arms gebind met verbande en sy kop gebind met verbande, sodat dit daarom kan lyk soos die vorm van 'n mens, sodat die ander mense kan besef, dis nie net 'n stem in die lig waarmee hulle praat nie, dit is actually 'n ander mens. En so het die mense ook met hom connect en kon hy met hulle connect. Nou dis 'n amazing story en dis vir my so 'n mooi voorbeeld want dit is wat God vir ons gedoen het. Hy het 'n mens geword en Jesus was hier op aarde en hy het geleef saam met mense en hy het geleef as 'n mens. En as ons na sy stories kyk, dan leer ons God ken deur Jesus. Hy maak dit vir ons so makliker. Nou, Marius en Rian het vroeër gesels oor die idee van proe. En God wil hê ons moet proe wie hy is. Ons moet ervaar wie hy is. Dit moet nie net goed wees wat mens op ander plekke hoor nie. En hoe doen ons dit? Ons spandeer tyd saam met hom en ons luister na sy stories, soos wat ons nou net gesê het. As ons hom volg, leer ons by hom wie die Vader is. So gesels nou gou-gou 'n bietjie as gesin saam. So ons moet kyk na hoe Jesus tyd spandeer het saam met die Vader. Hoe het hy dit gedoen? Gesels gou oor dit. Ek hoop julle het baie lekker gesels. So Jesus het die Vader leer ken deur te bid en deur die Bybel te ken, die skrif te ken en deur daaroor te dink en deur met ander mense daaroor te gesels. Maar Jesus wys ons nie net hoe om dit te doen nie. Hy maak ons deel van iets soveel groter. Hy maak ons deel van sy gebede. Hy maak ons deel van die manier hoe hy Bybel lees en die manier hoe hy die Bybel verstaan. Ons moet uit na hom toe gaan en ons moet by hom leer. So hy leer vir ons een gebed in die Bybel, die Onse Vader. En dit is vir my so mooi want dit begin met die woorde ons. So dis nie net hy nie, dis nie net ek nie. Ons doen dit saam, hy maak ons deel van daardie gebed. Hy maak ons deel van sy verhouding met die Vader. So die woorde van die Onse Vader gaan nou op die skerm verskyn. En dan kan julle saam daardeur gesels en wat dit beteken en dit ook saam bid as gesin. Thank you.
Dit was nou so lekker om tyd saam julle te spandeer en ek wil julle graag herinner aan die aktiwiteitspakkies. Die aktiwiteitspakkies lyk so en as jy graag een wil hê, maak seker dat jy ons kontak en dit by die kerk kom afval of dat ons dit sommer vir jou e-pos. En dan wil ek graag net vir ons afsluit met gebed. Hemelse Vader, dankie dat ons net hier by mekaar kan wees, Here, net as 'n gesin saam sit en luister na die boodskap, Here, help ons dat ons dit sal verstaan nou en verder dink daaroor, Here, wat U vir een en elkeen van hierdie gesinne wil hê, Here. Help hulle dat hulle nader aan mekaar sal wees, Here, en hou een en elkeen veilig. Ek bid in U naam alleen. Amen. Sien julle volgende week, selfde plek, selfde tyd.